Hy's my bron en hy's my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy's my bron en hy's my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. En nie alle skepe sing nou saam, en alles wat lewe roem sy naam. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy's my bron en hy's my redder, die een op wie ek wag. Goeiemôre almal en baie welkom. Yes, ons hou weer lekker Sondag erediens op die kassie of op die TV of op jou tablet of waar ook al jy daarna kyk. Hierdie is kerk en welkom ook by ons erediens vandag. Vriende, maar voor ons begin, net so vinnige afkondiging. Die van julle wat donderdag ons hemelvaart video gevolg het, sal weet dat donderdag nie net die afskop van Pinksterweek vir ons was nie, maar donderdag was ook die afskop van ons Lockdown 500 kompetisie. Wat dit behels is, ons wil hê gedurende hierdie week wat voorlê, hierdie week van Pinkster, launch ons 'n kompetisie waarin jy moet deelneem om 'n R500 donasie te wen. Met ander woorde, die persoon wat wen, die persoon wat eerste al die regte antwoorde vir my stuur, wen dan 'n R500 donasie wat ons aan iemand gaan donate. Met ander woorde, dit is jou keuse. As jy wen, is dit jou keuse na wie toe daardie geld gaan, maar ons wil graag hê dit moet na iemand toe gaan wie se lewe dit sal verryk en in wie se lewe dit 'n verskil sal maak. So jy neem deel vir iemand anders en so help ons ook om mense se lewens te verander gedurende hierdie tyd en om mense in nood te help. Maar vriende, soos ek nou nog gesê het, donderdag met hemelvaart,
is die afskop van ons Pinksterweek. So wat dit als behels, net om almal weer bietjie op dieselfde bladsy te kry. Pinksterweek natuurlik is die tyd waar die disippels gesien het hoe Jesus opvaar na die hemel toe. En terwyl hulle staan en kyk en Jesus weg is, toe sink daai nare waarheid, daai gevoel so half in hulle in, waar hulle besef het, maar Jesus is nie nou meer by ons nie. Die Here is nie nou meer by ons nie. En hulle het bang geword vir die taak wat Jesus vir hulle gegee het. Jesus het vir hulle gesê, gaan na die eindhoeke van die wêreld en gaan wees my verteenwoordigers, gaan vertel die mense, gaan leer die mense, gaan maak hulle disippels van mense. Maar ook het hulle besef, maar nie lank terug nie, is Jesus gekruisig vir dit wat hy gedoen het. Is Jesus gekruisig vir dit wat hy gesê het. So wat keer die Romeine om hulle nou te kom doodmaak? Wat keer die mense om hulle dood te maak as hulle dan God se woord verkondig? Of as hulle die Here se taak rig wat hy vir hulle gegee het? So hulle was so bang vir dit wat hulle moes doen, dat hulle self vir 'n week lank in 'n vertrek toegesluit het, waar die disippels net gebid het. Hulle het gebid tot die Here en gevra, Here, help ons asseblief, red ons, lei ons, beskerm ons in hierdie tyd, in hierdie taak wat ons moet doen, want ons is bang om uit te gaan en dit te gaan doen. En dan natuurlik volgende Sondag, wat Pinkster Sondag is die Here se antwoord op hulle gebede, hoe die Here hulle gebede verhoor het en toe daarop geantwoord het. So sien so lank uit na volgende Sondag se video, amazing tyd op ons Christen kalender en ook iets waarvoor ons vandag nog vir die Here dankie sê. So vriende ook, onthou, donderdag in ons video was die eerste 5 punte van ons kompetisie wat julle moes genoem het, en ook in hierdie week wat voorlê, ons gaan maandag, dinsdag, woensdag en donderdag 4 dae van die week, gaan ons elke aand 7 uur 'n Pinkster video oplaai, en in elke video sal daar dan 'n vraag wees vir ons kompetisie. Volgende Sondag, Pinkster Sondag, sal die laaste vraag wees, so dan gaan julle 10 punte hê, wat julle daai maandagoggend 10 uur vir my moet aanstuur. En soos ek sê, die eerste WhatsApp wat na 10 by my uitkom met die regte punte, daardie persoon wen dan die kompetisie. So vriende, sien uit daarna en kom raak ook deel van net hierdie lekker pret wat ons kan hê. Maar soos altyd, hoe dan anders om hierdie diens te begin as om die Here te verwelkom en ook te bid vir sy leiding in hierdie boodskap. So net daar waar ons is, kom ons sluit die oë. Ons almagtige God en hemelse Heer, Vader, dankie vir nog 'n lieflike oggend. Here, dankie vir hierdie seisoen wat ons kan sien besig is om te verander. Here, so kan ons ook u hand in die natuur sien, Here. Want ons kan ons oë oopmaak vir u hand elke dag in ons lewens. Vader, so bid ek ook, net soos wat u ons die leiding gee gedurende hierdie lockdown en gedurende hierdie tyd, Here, dat u ons nooit alleen sal laat nie. Vader, so bid ek ook dat u ons nou die leiding in hierdie boodskap sal gee. Here, kom maak u ons ore oop, kom lei u ons, kom leer u ons wat u ons wil leer. Vader, ons is alleenlik hier om te luister na u. Vader, kom tel ons op, soos 'n pa sy kinders op sy skoot sal tel en 'n lekker storie vertel, of net 'n lekker les te leer, Here. So bid ons vir u leiding, vir u goedheid, en ook vir u hart, Here, sodat u in ons lewens sal kom werk, sodat u ons lewens sal verryk met u liefde en u omgee. Vader, ons bid dit alleen in u groot en heilige naam, en in u naam alleen. Amen. Amen. Vriende, so sit ek hierdie week en ek dink aan Pinkster, ek dink aan Jesus se opdrag aan die disippels. Jesus wat vir die disippels gesê het, gaan uit en gaan wees my verteenwoordigers. Maar 'n opdrag wat die disippels bang gemaak het. In plaas daarvan om uit te gaan en dit te gaan doen, was die disippels bang, hulle het gevrees vir hulle lewens, en hulle het toe gekies om eerder hulle self te gaan toesluit en te gaan bid en te gaan vra vir die Here, maar ons is bang vir dit wat ons moet doen. Here, vriende, net so het elkeen van ons 'n taak wat die Here vir ons gee. Die Here sê vir ons om uit te gaan en 'n verskil in mense se lewens te maak. Die Here sê vir ons om uit te gaan en disippels van mense te maak. Die Here stuur ons om verskil in ander se lewens te maak. Maar ons is te bang daarvoor. Ons wil nie uitgaan nie. Ons wil nie eers met mense praat nie, want ek kan nie met mense praat nie. Hoe deel ek die Here se boodskap? Ek kan nie. So in plaas daarvan om die Here se boodskap uit te vat, is ons ook partykeer te bang om iets te sê, te bang om iets te doen. En terwyl ek daaraan dink ek aan 'n man wat self te bang was vir die opdrag wat die Here vir hom gegee het. Die Here wat vir 'n jong man 'n opdrag gegee het, en in plaas daarvan om dit te doen, het die jong man gekies om eerder weg te hardloop. Nou die verhaal van die storie van hierdie man lees ons in die eerste 4 hoofstukke van die Bybelboek Jona. Daar staan geskryf, ons lees die eerste gedeelte, Jona 1 vers 1 tot 3 staan die volgende, daar staan geskryf:
Die woord van die Here het tot Jona, seun van Amittai, gekom. Maak klaar, gaan na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Maar Jona het klaargemaak om na Tarsus toe te vlug, weg van die Here af. Jona is Joppe toe en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was Tarsus toe. Hy het die reis betaal en aan boord gegaan en saam met die bemanning Tarsus toe gegaan, weg van die Here af. Nou vriende, wat sien ons dadelik raak? Wat sien ons in hierdie eerste stukkie raak? Ninive was 'n groot stad. 'n Groot stad wat my herinner aan ons lewe voor die lockdown. 'n Groot stad waarin mense gelewe het soos wat ons gelewe het voor die lockdown. Hoekom ek so sê is, dink daaraan, ons het die vrymoedigheid gehad, ons het die vryheid gehad om elke Sondag kerk toe te gaan. Ons het die vryheid gehad om die Here te loof en te prys waar jy gaan. Jy kon vrylik rondbeweeg en die Here loof en prys. Jy kan Bybel lees wanneer jy wil, jy kan bid wanneer jy wil. Dis die vryheid wat ons in Christendom gehad het. Maar wie van ons het dit regtig gedoen? Wie van ons het regtig kerk toe gegaan? Jy het die vryheid gehad om elke Sondag te gaan en goed, maar hoeveel mense het regtig kerk toe gegaan? En dit het my laat dink, hoeveel mense bid regtig? Hoeveel mense lees regtig Bybel? Hoeveel mense is daar buite wat regtig 'n verhouding met die Here het? En dit natuurlik, wat my so bang maak vir dit is, dit het hierdie ripple effek in mense se lewens. As ek vandag kies om nie kerk toe te gaan nie, en ek kies om nie Bybel te lees of te bid nie, as ek vandag kies om my verhouding met die Here te verwaarloos, gaan my kinders ook nie 'n verhouding met hom hê nie. Gaan hulle kinders nog minder 'n verhouding met hom hê. So dit het 'n ripple effek om ons in 'n toekomsgenerasie in te stuur waar mense glad nie eers meer die Here ken nie. Waar mense glad nie eers meer die Here dien nie, waar ons glad nie eers meer die Here loof en prys nie. En dit is presies wat hier in Tarsus gebeur het, want later gaan ons lees die Here in Ninive gebeur het, want ons gaan later lees dat die Here verwys na Ninive as 'n stad met soveel mense wat nie weet wat reg of verkeerd is nie. So met ander woorde, dit het begin by mense wat hulle verhouding met die Here afgeskeep het, wat hulle vryheid om kerk toe te gaan afgeskeep het, hulle tyd saam met die Here afgeskeep het, en so het dit deur generasies gegaan, tot by 'n plek waar hulle glad nie eens meer die Here geken het nie, waar hulle nie eens meer geweet het wat reg of verkeerd nie, waar hulle glad nie 'n verhouding met die Here gehad het nie. Mense wat glad nie vir God geken het nie. En dis dalk hoe ons toekoms gaan lyk as ons nie iets daaromtrent doen. As ons nie 'n verskil maak nie, as ons nie uitgaan en die boodskap gaan verkondig wat die Here van ons vra nie. Okay, so terugkom by Jona. Die Here sê vir Jona, Jona, gaan na Ninive toe en gaan sê vir hierdie groot stad, binne 40 dae of oor die volgende 40 dae of na 40 dae, skuis julle, sal ek hierdie stad verwoes, want hulle het nie ore nie. Hulle luister nie na my nie. Hulle lewe nie soos wat hulle moet lewe nie. Hulle lewe nie met 'n verhouding met God nie. Jona dink aan hierdie boodskap wat hy gekry het, hierdie mission wat hy gekry het, en hy dink by homself, nou hy, daar's nie 'n manier nie. Hoekom sal die stad van Ninive na my luister? Ek is 'n jong man, nou moet ek in hierdie groot stad ingaan, en ek moet vir hulle gaan sê om na die Here te luister. As hulle nie hulle ways verander nie, gaan die Here hierdie stad verwoes. Daar's nie 'n manier wat hulle na my gaan luister nie. 10-10 is daar 'n paar bulle wat my gaan gryp, en dalk nog so 'n bietjie boks of oprof ook. En Jona besluit toe, nou ek gaan eerder Tarsus toe vlug. Hy gaan Joppe toe, hy gaan koop vir hom 'n bootkaartjie, en hy's op pad Tarsus toe. Hy klim op die skip saam met die skip se bemanning, en daar vaar hulle weg van die Here af, weg van die Here se mission af. En terwyl hulle op hierdie skip is, terwyl hulle wegvaar, stuur die Here 'n kwaai storm. Hy stuur 'n kwaai storm na die see toe. So kwaai en so woes, dat dit vir hulle gevoel het asof hierdie skip nou enige oomblik uitmekaar uit gaan breek. So raak die kaptein van die skip en die bemanning baie bang, en hulle gaan toe nou almal in die skip toe, en hulle sê, luister, ons gee nie om wat se God jy aanbid nie, wie ook al jou God is nie, maar jy sal bid. Bid tot enige God wat jy aanbid. Bid tot 'n God en vra net vir een van hulle om ons te help. So ons gee nie om wat se afgod of wie jy aanbid nie, maar bid tot daardie God, laat ons 'n einde aan hierdie storm kan kry, voor ons almal doodgaan. Hulle kom tot op 'n punt waar hulle looitjies begin trek, en hulle sê, okay, die ou met die kortste looitjie, dis jou skuld, so jy gaan vir ons moet sê wat aangaan. En soos hulle looitjies trek Jona die kortste looitjie. En die bemanning vra toe vir hom, Jona, wat het jy aangevang? Wat het jy gedoen om ons lewens nou te verwoes? Wat het jy gedoen dat jou God hierdie storm op ons stuur? Jona vertel toe vir hulle van wat die Here vir hom gesê het.
en dat hy toe eerder gekies het om weg te hardloop. Maar Jona sê toe vir hulle, die enigste manier hoe hulle hierdie storm gaan bedaar, is as hulle hom oorboord gooi. As hulle vir Jona in die see gooi, sal die Here dan die storm bedaar. En die bemanning en die kaptein was so bang vir hierdie stormgoed, dat hulle dit toe gedoen het. Hulle het vir Jona gevat, om oorboord te gooi, laat hy nou maar vergaan daar in die see. En terwyl Jona wegsink in die see, stuur die Here 'n groot vis, wat vir Jona ingesluk het. En vir 3 dae en nagte, bly Jona toe binne in hierdie vis se maag. Maar vriende, kom ons pause net gou daarvoor, maar ek wil gou vir julle 'n grappie vertel. Daar was eendag hierdie graad 1 klas, kom ons sê graad 1 of graad 2 klas, klein kindertjies, en die juffrou vertel vir hulle van die verhaal van Jona. En onder andere sê die juffrou vir hulle, Jona val in die see en 'n walvis sluk hom in. En klein Pietertjie steek toe sy hand op, hy sê, juffrou, ek dink nie dit was 'n walvis nie. Die juffrou sê, hoekom sê jy so? Hy sê, nee juffrou, want as ons in die Bybel lees, staan daar 'n groot vis. Daar staan nie 'n walvis nie, so ek dink nie dit was 'n walvis nie. Die juffrou sê, man, 'n groot vis is 'n walvis, so dit moes 'n walvis gewees het. Pietertjie stry, hy sê, nee, dit was nie 'n walvis nie. Pieter sê, okay juffrou, kom ek maak jy sê juffrou wat. As ek eendag die hemel toe gaan, sal ek vir Jona gaan soek, en dan sal ek vir hom vra, Jona, wat se vis was dit, wat jou ingesluk het? En die juffrou kyk so vir Pietertjie, sy sê, okay Pieter, maar wat as Jona in die hel is? Pieter dink so, hy sê, nee juffrou, dan sal jy maar vir Jona moet vra. So net so ietsie snaaks tussenin, maar kom ons gaan gou terug na Jona toe. Hier sit Jona in die vis se maag, die vis het vir Jona ingesluk, en Jona is so bekommerd in die vis se maag, dat hy begin bid. Ek wil graag vir julle Jona se gebed lees. Jona bid die volgende, hy sê, in my nood het ek tot die Here geroep, en hy het my gebed verhoor. Diep in die doderyk het ek hulp gevra, en U Here het my gehoor. U het my die diepte ingegooi, diep in die see, en die watermassa het my omring. U het golf na golf oor my laat gaan. Ek het gedink, ek het uit U sig verdwyn, maar tog sal ek weer 'n heilige tempel aanskou. Die water het my toegevou, die groot water het my omring, seegras was om my kop gedraai. Ek het afgesak tot by die fondament van die berge, die aarde het my vir altyd toegesluit. Maar U Here, U my God, U het my van die dood gered. Toe ek wou vergaan het U die Here gedink, en aan my gebed gedink, en na my toegekom, in U heilige tempel. Die wat op nuttelose afgode vertrou, verlaat hom wat liefde aan hulle betoon. Terwyl ek 'n loflied sing, wil ek aan U 'n offer bring, wat ek beloof het, ek sal doen. Hulp kom net van die Here af. Nou dis toe wat Jona begin bid, en hy begin toe die Here loof en prys, en hy sê vir die Here, Vader, ek was op my einde, ek het gedog, hierdie is laaste, die watergolwe wat oor my storm, seegras wat om my kop draai, en ek het gedog, hierdie is my einde, maar tog het U my gebede gehoor, tog het U uit U magtige tempel uit my gehoor, en U het my kom red, en daar is mense daar buite wat nog ver van U af is, Here, maar as U my nog 'n kans gee, sal ek dan help, sodat hulle ook die lig sal sien. So bid Jona en hy loof en prys die Here, en die Here besluit toe om vir die vis te stuur, om vir Jona uit te spoeg op vaste land. So die Here beveel toe die vis om vir Jona te gaan uitspoeg op vaste land. En weer, toe Jona uit hierdie vis se maag uit is, weer gee die Here die opdrag aan Jona. Hy sê, Jona, gaan na Ninive toe en gaan gee vir hulle my boodskap. Nou kom ons lees verder, Jona 3, vers 3 tot 5 staan die volgende. Toe maak Jona klaar en gaan na Ninive toe, soos die Here hom beveel het. Ninive was 'n baie groot stad. 'n Mens het 3 dae gevat om daardeur te stap. Jona het die stad ingegaan en 'n dag lank daar rondgeloop. Toe roep hy, nog net 40 dae en Ninive word verwoes. Die mense van Ninive het toe in God geglo en hulle het 'n dag aangekondig om te vas. Groot en klein het rouklere aangetrek. Die boodskap, vriende, die boodskap wat Jona toe nou vir die mense van Ninive gee, die boodskap kom toe tot by die koning van Ninive uit. En toe die koning daarvan hoor, stuur hy 'n boodskap aan almal in die stad. Hy stuur 'n boodskap aan almal in die stad en hy sê vir hulle, vandag is die dag, nou moet ons rou betoon. Ons moet almal terugdraai na die Here toe, ons moet almal bid, ons moet almal vas, sodat die Here ons nie sal laat vergaan nie, sodat die Here ons nie sal verwoes nie, maar sodat die Here ons sal red. Ons lees dan Jona 3 vers 10, daar staan, toe God sien wat hulle doen,
en hoe hulle bekeer en van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê het hy oor hulle sal bring. Hy het nie die ramp gestuur nie. So hier besluit die Here om nie die stad te verwoes nie. Die Here sien dat die koning en al die mense terugdraai na hom toe, hulle bid tot vergifnis, hulle rou vir 'n dag lank, hulle vas vir 'n dag lank, wat hulle toe net sê, Here asseblief vergewe ons, Here help ons om terug te kom na U toe, kom red U ons, kom wees U met ons goed. En terwyl hulle dit bid, besluit die Here om hulle nie te verwoes nie, besluit die Here toe om hulle lewens te red en om hulle stad te red. Maar toe Jona dit sien, toe Jona sien hoe die Here besluit het om die stad te red, toe wip hy sy gat. Toe is Jona kwaad, kyk toe is Jona dik ongelukkig, en hy sê vir die Here, Here, hoekom het U my dan gestuur? Hoekom het U my na hierdie mense toe gestuur, as U geweet het U gaan hulle nie verwoes nie, as U geweet het U gaan nie hierdie stad verwoes nie, hoekom het ek dan die moeite gedoen om te kom? En die Here sê vir Jona, Jona, waaroor is jy kwaad? Hoekom het jy jou gewip? Het jy rede om kwaad te wees? Jona is toe nou hoogs ontsteld en hy is nie happy nie, en hy gaan uit die stad uit, en daar aan die vlakte gaan bou hy vir hom so 'n halwe skuilingkie, waaronder hy toe in sak en as gaan sit. Jona is kwaad, hy is kwaad vir die Here, want hoekom het die Here nou nie die stad verwoes soos hy gesê het nie, so nou sit hy net daar, hy is nou baie ongelukkig. Die Here laat toe 'n komkommerplantjie opkom. Die komkommerplant rank toe bo oor Jona, en hy maak vir hom 'n veilige skuiling vir die aand gewees. En toe Jona dit sien, toe raak hy happy, want hy sien, yes, hier beskerm, hier het ek nou weer beskerming, hier het ek nou weer skuiling, ek is okay vir die nag. Die volgende oggend stuur die Here 'n wurm om aan hierdie komkommerplant te vreet, sodat die komkommerplant verdroog en dan vrek. En die son was warm daardie dag, en toe die komkommerplant verdroog en vrek, en die son skyn warm, toe raak Jona weer depressed, toe is Jona sommer weer kwaad, en Jona sê vir die Here, Here, laat my eerder sterf. Laat my eerder doodgaan, hier waar ek is vandag. En die Here sê, Jona, hoekom is jy kwaad? Jona, het jy rede om kwaad te wees? En Jona gaan aan, hy sê, ja, maar my komkommerplant het gevrek, is al wat ek gehad het, was my komkommerplantjie, en nou is hy nie meer daar nie, so ek dink is beter as ek ook maar eerder doodgaan, ek wil ook maar eerder vrek. Jona 4 vers 10 tot 11 staan die volgende, die Here het toe vir Jona gesê, jy is besorg oor die komkommerplant waarvoor jy nie gewerk het nie, en wat jy nie versorg het nie. Dit het oornag opgekom, en oornag is dit dood. Maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie, 'n stad waar daar meer as 120.000 mense is, wat nie weet wat reg en verkeerd is nie, en ook nog baie diere. Nou, ons lees net tot sover. Nou, is Jona besig om te moan. Hy moan oor sy komkommerplantjie, en hy wil ook nou maar sommer eerder doodgaan, want dit het nie uitgewerk soos hy gedink het dit gaan uitwerk nie. En die Here sê vir hom, Jona, maar jy's besorg oor hierdie komkommerplantjie, jy's nou weer kwaad, jy het jou nou weer vererg oor hierdie komkommerplantjie wat jy nie geplant het nie, en wat jy nie versorg het nie, maar jy raak kwaad as die Here besorg is oor 'n stad vol van sy kinders, wat net weggedwaal het van hom af. 'n stad vol van sy kinders, vir wie hy lief is, vir wat hy gemaak het. Die Here sê, jy is bekommerd oor 'n komkommerplantjie, en ek mag nie bekommerd wees oor hierdie groot stad Ninive, wat vol is van my kinders nie, my kinders wat net weer moet teruggebring word, na my toe nie. En toe ek weer hierdie week die verhaal van Jona lees, toe ek weer deur dit alles lees, en ek begin bietjie bid, en ek vra vir die Here, toe dink ek aan Jona se mission, en ek dink aan wat Jona moes gaan doen het, en dit wat die Here vir hom gesê het, en die Here stuur vir Jona uit met 'n boodskap, die Here stuur vir Jona uit om vir die mense te gaan vertel, so het Jesus die disippels uitgestuur, en so word ek en jy ook uitgestuur na dit, maar dink daaroor, as Jona het gegaan om met hierdie mense te gaan praat, as ek en jy na mense toe gaan, ons gaan met mense gaan praat, goed, Jona het gegaan met 'n 50-50 kans, 50% laat hulle gaan na hom luister en hom gaan volg, maar daar is ook 'n 50% kans dat hulle nie gaan luister nie. Jona het nie geweet of hulle gaan luister nie. So net so gaan ons dalk uit na mense toe, en jy gaan vertel mense met 'n 50-50% kans. Jy weet, gaan die ou na my luister? Gaan iemand hulle lewe omkeer? En goed, en so dink ek by myself, maar as die Here self gaan praat, as die Here self met Ninive gepraat het, as die Here self met sy stem by hulle gepraat het, dan sal ons 'n 100% kans dat hulle gaan luister, nie 50-50 nie.
En ek dink aan hierdie voorbeeld en ek dink by myself, as hier nou 'n vreemde persoon hier by my, 'n vreemde persoon wat ek glad nie ken nie. En die persoon sê vir my, Koos, jy moet nou ophou Coke drink, want die suiker is nie goed vir jou nie, is nie goed vir jou gesondheid nie, so jy moet ophou Coke drink. Gaan ek na die ou luister? Ek gaan dalk vir hom sê, ja, okay, ek verstaan, dis nie goed vir my gesondheid nie, maar dis my suiker en dis my Coke, so. Maar as die Here nou na my toe kom, as die Here nou met sy stem, of as die Here engels stuur, of as die Here self na my toe kom, en hy sê vir my, Koos, jy moet ophou Coke drink, dis nie goed vir jou gesondheid nie. Dan nou ek nou op Coke drink, kyk, dan gaan ek dadelik ophou Coke drink, want die Here het so gesê. Net so vra ek vir die Here, maar hoekom stuur jy ons? Hoekom stuur jy vir Jona? Hoekom stuur Jesus die disippels? Hoekom stuur Jesus ons? Of hoekom stuur God ons? Want as hy self praat, as hy self doen, dan sal ons 100% suksesrate. Daar's 100% kans dat mense gaan luister. En ek meen, dis God, dis die skepper van hemel en aarde. So hoekom word ons gestuur? Hoekom wil die Here ons wat maar net mense is? Hoekom gebruik die Here ons? So in die week is ons weer besig om kospakkies uit te deel vir mense en goed. En onder andere gesels ek met Tannie Bessie. En Tannie Bessie en oom Dirk vertel my van mense wat in hulle straat bly, wat ook 'n kospakkie nodig het, wat ook baie swaar kry. Maar sy sê toe ek met die kospakkie sommer vir haar bring, en dan sal sy dit weer vir hulle gee. Ek vat toe die kospakkie vir haar, en daardie aand stuur Tannie Bessie my 'n voice note. Ek wens ek kon dit vir julle speel, maar die voice note sê, Tannie Bessie se woorde waar sy sê, baie dankie Koos, ons kon vandag ware dankbaarheid ervaar. En toe sy dit vir my sien, toe besef ek, die Here stuur ons nie net om 'n verskil in ander se lewens te gaan maak nie. Die Here stuur ons om ook 'n verskil in ons eie lewens te maak. Die Here stuur jou want hy wil ook vir jou leer. Hy wil ook vir jou iets wys. Hy wil ook vir jou wys wat die waarde van die lewe is. Die vroeër hierdie week toe ons 'n video gemaak het, het ek in die video gesê dat ek wil baie graag 'n impak in mense se lewens maak. Ek wil graag, dis my lewensgoal, is ek wil graag 'n impak in mense se lewens maak vir die Here en goed. Maar ek dink my grootste reward, as ek nou moet dink aan, ek het baie drome in die lewe. Daar's baie goed wat ek wil hê en baie dinge wat ek graag sal wil sien en goed. Maar ek dink my grootste droom in die lewe is om eendag in die hemel te wees. Imagine, ek stap daar in die hemel en Jesus kom haal my. En Jesus gaan wys vir my 'n magdom mense. Jesus bring my soos voor 'n magdom mense wat daar staan. En Jesus sê vir my, Koos, hierdie mense is vandag hier as gevolg van jou. Hierdie mense is vandag gered as gevolg van jou. Hierdie mense is by ons in die hemel. Hierdie mense se ewige lewe is gered as gevolg van jou. Ek dink daai moet wow wees. Daai is my grootste droom en ek dink dit sal my grootste beloning ooit wees. Om so iets te kan ervaar, om so iets te kan leef. Imagine om te dink iemand is gered as gevolg van jou. Kan daar 'n groter beloning as dit wees? Kan daar iets groters as dit wees? Om te weet, jy het iemand se ewige lewe gered. Nie net sy lewe op aarde nie. Jy het iemand se ewige lewe gered. En so het die Here vir Jona gestuur om vir hom te wys hoe 'n hele stad lyk wat tot bekering kom. Imagine daai prentjie, imagine dit moes gelyk het. 'n Hele stad wat op een slag tot bekering kom. 'n Hele stad wat op een slag terugdraai na die Here toe, wat kniel voor die Here. Wow, moes dit gewees het. Hoe amazing moet dit gewees het. Net so stuur die Here ons vandag om 'n verskil in ander mense se lewens te gaan maak, want hy wil vir ons wys hoe wonderlik en hoe waarlik die betekenis van die lewe kan wees. Hy wil vir ons wys hoe amazing die lewe kan wees daar buite. Glo my, ek is nou al 'n rukkie in die bediening en my eerlike opinie, as ek moet sê, dink ek nie daar is enige iets daar buite wat die lewe meer waarde gee nie. Daar is nog niks in die lewe wat my lewe weer waardevol laat voel het as om vreugde en dankbaarheid in iemand se oë te sien wat jy gehelp het om terug te kom by die Here nie. Ek dink daai gevoel van as jy iemand se lewe aangeraak het, as jy iemand se lewe verander het, as jy iemand se lewe teruggebring het na die Here toe, daai vreugde wat jy in daardie persoon se oë sien, daai dankbaarheid, daar's niks in die lewe wat jou lewe meer waardevol laat voel as dit nie.
En so wil ek graag hê, ons moet hierdie Pinksterweek ingaan, en ek nooi julle dan, om ons te join in hierdie Pinksterweek. Om ook vir die Here te vra, om te sê, Here, maar, wat wil U vir ons wys? Wat wil U vir ons leer? En ek dink is tyd dat ons hierdie boodskap wat die Here vir ons gee, hierdie tyd wat die Here vir ons 'n mission gee en gesê, gaan uit na die wêreld daar buite toe, gaan maak 'n verskil, gaan wees verteenwoordigers van Jesus, gaan wees Jesus se hande en voete. Ja, die Here kan dit self doen, maar die Here stuur ons, want hy wil vir ons iets leer, hy wil vir ons iets wys, hy wil vir ons die waarde van lewe leer, hy wil vir ons die waarde van lewe gee, hy wil vir ons wys wat werklik kosbaar in hierdie samelewing is. So vriende, op daai noot baie dankie vir almal van julle weer eens wat dit vir ons moontlik maak om 'n verskil in mense se lewens te maak, maar ek nooi elkeen van julle uit. Moenie iemand stuur of moenie 'n kospakkie na iemand te stuur as 'n voorbeeld kan gebruik. Gaan gee dit self vir daardie persoon. Doen dit self. Gaan doen self bietjie missionwerk en gaan kyk bietjie wat is ware dankbaarheid. Gaan kyk bietjie wat is waarlik 'n verskil in mense se lewens. En dan natuurlik wil ek graag afsluit met ietsie wat ek vanoggend of gisteroggend op die TV gesien het. Ek het so 'n amazing interview dingetjie gekyk waar The Rock, Dwayne Johnson, baie cool akteur, stoeier, 'n jong meisie het na hom toe gekom te vra sy vir hom, wat kan sy doen om net soos hy te wees? Sy wil ook soos hy wees. En sy woorde aan haar was, moenie probeer om die tweede ek te wees nie. Probeer om die eerste jy te wees. En dit was vir my so wow om daardie woorde te hoor, om te dink maar, moenie probeer soos iemand anders wees nie. Wees jouself. Wees die persoon wat die Here gemaak het. En so wil die Here nie vir jou my mission gee nie, so die Here vir elkeen van ons 'n taak daar buite. Die Here wil elkeen van ons lewens verryk. Die Here wil elkeen van ons lewens 'n verskil inmaak. So ek nooi julle uit, join ons hierdie Pinksterweek. Kom ons vra vir die Here, wie en wat is ek werklik? En wat wil die Here vir ons leer? Hoe wil die Here jou guide? Hoe wil die Here jou lei om 'n verskil in ander se lewens te maak, maar ook om jou eie lewe te verryk, om te sien wat waarlik kosbaar in die lewe daar buite is. So vriende, ek vra julle, ek nooi julle uit, join ons in hierdie tyd, en ja, so het die Jesus, so het die Here elkeen van ons 'n mission gegee, om sy hande en voete te wees, om mense se lewens aan te raak, en om 'n verskil in mense se lewens te maak, maar nie net vir hulle onthaalwe nie, vir joune ook, sodat jy kan leer, wat dit werklik beteken, om te lewe in die naam van die Here. Net daar waar ons is, kom ons sluit die oë. Ons almagtige God, Vader, ja, ons is net mense, Here. Ons is ook soos Jona, wat eerder wil weghardloop, wat eerder skaam is, wat eerder bang is, om te doen wat U van elkeen van ons verwag. Here, maar tog is U boodskap vir elkeen van ons, tog is U taak vir elkeen van ons, nie 'n las nie. Here, dis 'n verryking van ons eie lewens. Dis voorsiening van ons eie lewens, Here. Dis om waarlik te kan lewe, om waarlik te kan sien hoe dit is om 'n verskil in mense se lewens te maak. Here, so wil ek ook hê dat U elkeen van ons sal lei vandag, dat U ons sal lei in hierdie Pinksterweek, dat U ons sal lei in hierdie toekoms vorentoe, Here, sodat ons sal leer en sal besef wie en wat ons werklik is, wie en wat U werklik is, Here, en dat ons ook sal sien hoe wat dit beteken om 'n verskil in mense se lewens te maak. Here, kom gee U ons die nodige toerusting, nodige wysheid, nodige leiding, Here, om ook mense aan te raak, Vader, maar laat ons ook sal keer dat soveel mense se lewens verwoes sal word, soveel toekomsgenerasies verwoes sal word, omdat kinders nie weet van U nie. Here, dat ons vandag werklik 'n verskil sal maak, dat ons vandag werklik sal help, sodat mense sal terugdraai na U toe, Here, maar laat ons ripple effek vandag generasies sal oplewer, wat weer trots kan wees om kinders van U te wees, Here, wat weer U sal loof en prys, wat weer 'n geleentheid om U te kan bedien in die kerk, Here, wat ons nie so geleentheid sal laat verbygaan nie. Here, help ons om hierdie generasies wat wegdwaal van U af, Here, dat dit sal omdraai, sodat ons almal net met elke generasie nog nader aan U sal kom. Vader, ons verheerlik U naam bovenal, Here, en ons bid ook dat U ons sal lei in hierdie tydperk, Here. Kom gebruik U ons, Here, kom gee U vir ons die taak, die mission wat U vir elkeen van ons het, Here. Maar ook nie net om ander se lewens te raak, soos ek gesê het nie, Here, maar ook om ons te leer wat U vir elkeen van ons wil sê, wat U vir elkeen van ons wil wys.
Here, dankie vir hierdie Pinksterweek waarin ons ingaan, Here, 'n tyd waar ons weer bietjie gaan stil raak by U en 'n tyd waar ons weer bietjie gaan luister na wat U vir ons lewens wil sê. Vader, ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit U groot en heilige naam, in U naam alleen. Amen. Amen. Vriende, ek hoop julle het 'n geseënde Sondag. Onthou, môre aand 7uur, ons eerste Pinkster video. Join ons ook in hierdie weeksaande vir dit en mag julle almal 'n geseënde tyd daar buite hê. En ook as die Here dit op jou hart lê om 'n verskil in iemand se lewens te maak, moet jy dit ignoreer nie, want die Here het iets amazings beplan in dit vir jou. So tot ons weer gesels, mag julle 'n amazing week hê. Los jou kommentaar, laat weet ons wat dink jy en mag julle 'n geseënde week vorentoe hê. Amen. Amen. Bring your tithe and bring your shame. Bring your guilt and bring your pain. Don't you know that's not your name? You will always be much more to me. And every day I wrestle with the voices that keep telling me I'm not right. But that's alright, 'cause I hear a voice and he calls me redeemed. When others say I'll never be enough, and greater is the one living inside of me than he who is living in the world. In the world, in the world. And greater is the one living inside of me than he who is living in the world. Bring your doubts and bring your fears. Bring your hurt and bring your tears. There'll be no condemnation here. You are holy, righteous, and redeemed. And every time I fall, there'll be those who will call me a mistake. Well, that's okay.